Welkom terug by week 6 deel B en dan gaan onmiddellik aan waar ons opgehou het. Ek gaan nou net weer Daniël 7 vers 20 lees en dan vers 21 wat nou natuurlik baie makliker verstaanbaar gaan wees omdat u nou reeds in die vorige gedeelte gehoor het wat ek gesê het. Verskoon my. Hy sê in vers 20 en oor die 10 horings wat op sy kop was en die ander een wat opgekom het en daarvoor is 3 geval, namelijk die klein horingkie wat oë en 'n mond gehad het, soos 'n mens, want 'n horingkie kan verseker nie praat nie. Dit verstaan ons mos nou. Dis beeldspraak. Wat groot dinge teen God ons Vader gespreek het, terwyl sy gestalte of wêreldsmag groter was as die ander. Kyk weer na die beeldspraak wanneer hier na hierdie horingkies, horings, en wanneer hier na die horings en die klein horingkie verwys word, wat mekaar kan ontwortel of verwyder, en hy kan selfs ook praat. Nou, wanneer u hierdie gedeelte lees in u Bybel, sal u sien, hier is sekere goed wat ek sê wat nie in die Bybel is nie, omdat op my notas het ek sekere aanhalings in hakkies vir myself, sodat ek vir u kan sê, want het lees net baie makliker, maar u kan in die eie Bybel lees precies wat dit staan. Vers 21, en ek Daniël het gesien dat hierdie horing, namelijk die antichrist, oorlog voer teen die heiliges in hakkies Israel. Nie die bruid van Jesus Christus nie, en hulle Israel is oorwin. Ek gaan weer die skrifgedeelte lees. Vir jare was hierdie een van die skrifte wat gebruik was om te sê, dat die kerk gaan deur die groot verdrukking. Die bruid. Vroeger jaar het hulle nooit gepraat van die bruid nie, daar is meer gepraat van die kerk. Ek praat van die bruid, want die woord van die Here sê is nie elke een wat sê Here, Here wat sal ingaan nie, dis hulle wat die wil van my Vader doen. Vers 21, en ek Daniël het gesien dat hierdie horing, namelijk die antichrist, dis die klein horingkie, oorlog voer teen die heiliges, Israel. Ek sê wee, nie teen die bruid van Jesus Christus nie, dis in hakies, en hulle is oorwin, wie hulle? Israel. Volgens Godse woord sal die antichrist tydens die groot verdrukking 2/3 van die volk van Israel uitwis. Hierdie 1/3 is die oorblyfsels, die Engelse Bybel praat van the remnant, die oorblyfsels, 1/3 wat gered sal word, wat net voor die slag van Armageddon gered sal word. Soos wat ek gesê het, later in, wanneer ons met die boek Daniël, by die boek Openbaring besig gaan wees, gaan ek vir herinner aan dit wat ons hier gelees het, wanneer die klein horingkie in mag gekom het. En dan sal ons sien hoe dat Israel ook gered sal word. 1/3. Israel moet ons gered word. Ek het vir jy voorheen verduidelik van die olyfboom. Israel. Dan word die willetak ingeënt. Ons, die heidene, ingeënt. Waar die willetak sy lewe gekry, by die olyfboom, Israel, die wortel en die wortel onder Christus en God, vir die willetak, die heidene, ons, wie heidene was, maar nou bruid van Jesus is, prys die Here daarvoor, is daar 'n wederkoms, maar vir die boom, en ek wil dalk net my doekie so kry, maar vir die boom, hy is toegemaak vir 2000 jaar reeds al. Hier is die tak wat lewe kry, die bruid. Die boom is toegemaak, daar is nie redding vir hulle nie. Hoekom is die boom toegemaak? Want die Rooms-Katolieke Kerk het die dogmatiek so geskryf, dat daar nie redding en lewe vir hierdie boom Israel kan wees nie. En dis hoekom die eskatologie so belangrik is om te verstaan. Uiters belangrik, dat net voor die slag van Armageddon, Openbaring 19 vers 11, wanneer Jesus op die wit perd kom, dis nie die bruid wat hy voorkom nie, hy kom vir die oorblyfsels van Israel, want, soos Jesaja Jeremia in Esegiel sê, God het hulle ore toegemaak, hulle sou hoor en nie hoor nie, oor dat hulle sou sien en nie sien nie, hulle oor moet oopgemaak word, hulle ore moet oopgemaak word, en dan moet hulle Christus as die Messias ontvang. Anderste, was God sy hele plan met Christus tot niet gewees? Wanneer word die Israel, wat in Jerusalem bly, wanneer word hulle gered? Wanneer is daar redding vir hulle?
Net voor die slag van Armageddon, wanneer hy op die wit perd gaan verskyn. Want as jy mooi kyk, en dis die skrif wat die kerk gebruik het, vir soveel eeuwe om te sê, dis wanneer hy vir die bruid kom, nie of die kerk kom, nie ou broer. Ja, ons het nou deur die groot verdrukking gegaan. Ons het dit gemaak, en nou gaan ons by Openbaring 19 vers 11 gered word. Want Jesus kom met 'n swaard in sy hand, en hy kom nou oorlog maak teen die Gog en die Magog. Man, jy kan nie eens jou Bybel lees nie. Lees wat staan daar in Openbaring 19 vers 11. Jesus kom op 'n wit perd, hy ry nie 'n wit perd nie, dis beeldspraak vir die koningskap van Christus. Want, in die tyd van Johannes, in die tyd van Daniel, het keizers en konings wit perde gery. Dit stel die posisie van die koning op 'n wit perd aan. Jesus, die koning van die konings en die Here van alle heerskappye. Hy kom, die beeldspraak van die wit perd, is net die koningskap wat Jesus gaan hê. En gaan lees jou Bybel. Hy sit nie met 'n swaard in sy hand nie. Die swaard van geregtigheid is in sy mond. Hy spreek oordele oor die antichristiese mense uit. Hy kom nie om oorlog te maak nie. Wat 'n oorlog moet Jesus maak? Hy het dan die hele oorlog klaar gewen 2000 jaar gelede, toe op die kruis van Golgotha gehang het. Toe hy sê, Vader, in u hande gee ek my gees. Sy werk was gedoen gewees. Hy moes afdaal in die doodryk en opstaan en in die hemel opvaar. Maar sy verlossingswerk was klaar gedoen. Die stryd was gewonde. Toe hy uitroep tetelestai, dis volbring, Vader, in u hande lê ek my gees, was daar niks reddingswerk wat hy verder moes doen nie. Ek en u moet die pad van geregtigheid stap. Strewe heiligmaking na waar sonder niemand die koninkryk van God kan sien nie. Ek wil jy moet hoor wat ek nou sê. Jesus kom nie om oorlog te maak teen die Gog en die Magog soos die kerk ons geleer het nie. En dan kom hy die bruid haal. Nee, die grootste leen wat daar ooit was. Lees wat sê Openbaring 19 vers 14. Hy sê saam met Jesus kom 'n ontelbare skare met fyn rein wit klere aan, ook op wit perde. Nou wie is die ontelbare skare? Is dit engele? Nee, ou broer, engel kan nie 'n perd ry nie. Hy's 'n goddelike wese. En dit gaan nie oor die, of hy perd ry of nie perd ry nie, want daar's nie perde in die hemel nie. Dis die beeldspraak wat Johannes gebruik wanneer hy die boek Openbaring skryf. Al wat dit eintlik sê, saam met Christus kom daar konings, priesters en seuns van God. Wat wie is? Die bruid van Jesus Christus. Hy kan nie vir die bruid kom as die bruid reeds saam met hom kom nie. Verstaan jy wat ek nou gesê het? Openbaring 19 vers 14. Lees dit in jou Bybel. Saam met hom kom 'n ontelbare skare in fyn rein wit klere, ook op wit perde. Nou al wat die wit perde daar is, dis die beeldspraak wat Johannes gebruik om te verduidelik aangaande die koningskap van die bruid. Want as jy Openbaring 20 vers 4 lees, dan sien jy daar dat die trone is reggesit en hulle het op die trone gaan sit en aan hulle is die oordeel gegee. Aan wie? Aan die bruid. Aan hulle wat fyn rein wit klere het. Die oordeel word aan hulle gegee. En dan verduidelik hy oor die duisend jaar vrederyk, die siele onder die altaar van Openbaring 6 vers 9, wat hulle lewe met hulle eie bloed gekoop het, wat nie die merk van die antichrist op die regterhand en voorkop gevat het nie. En hulle regeer saam met Christus 1000 jaar. Ons gaan later oor die 1000 jaar praat, so in die einde van die eerste jaar of so na 6 maande of 8 maande, so ons in detail oor dit gesels, maar op hierdie stadium gaan kyk wat sê hy daar in Openbaring 20 vers 4, 5 en 6. Hy sê uitdruklik dat die siele onder die altaar, in Openbaring 20 vers 4, dis hulle wat nie die merk op hulle regterhand gevat het nie, en hulle beloning was, nie die bruidsinne nie, want die bruid regeer nie saam met Christus net vir 1000 jaar nie man, die bruid regeer saam met Christus vir ewig en altyd, maar die siele onder die altaar, Openbaring 6 vers 9, dis hulle wat net vir 1000 jaar saam met Christus regeer, as konings, wel net as konings, want die bruid is nie net konings nie, hulle is koningsseuns en priesters van God. Is dit interessant? Natuurlik, baie interessant. Goed, ek gaan dit terugkom, ek het nou 'n bietjie weggestap van die onderwerp af, wat ek gevoel het, is belangrik dat jy net hierdie agtergrond moet kry, Daniël 7 vers 20 en 21. Gaan dit net weer lees, dis my baie belangrik. Ach, jy sal sê, maar ek is nie dom dat ek moet oor en oor dieselfde goed hoor nie. Dis my belangrik dat jy sekere goed moet reg verstaan. En oor die 10 horings wat op sy kop was, en die ander een
wat afgekom het en waarvoor drie geval het, namelijk hierdie klein horinkie wat oë en 'n mond gehad het soos 'n mens. Want 'n horinkie kan verseker nie praat nie, dit verstaan ons mos nou. Wat groot dinge of godslasterlike dinge gespreek het teen God, terwyl sy gestalte of wêreldsmag groter gewas as al die ander. Die Bybel sê so. Kyk wanneer die beeldspraak waarna hier verwys word, die horing en die klein horinkie verwys word, wat mekaar kan ontra, ontwortel of verwyder, wat ook kan praat. Die mag lê nie by die ander horings nie. Die mag lê by die klein horinkie. Vers 21. En ek Daniël het gesien en kyk, hierdie horing, namelijk die antichrist oorlog voer teen die heiliges Israel, nie die bruid van Jesus Christus, en hulle het Israel oorwin. Goed. In die volgende gedeelte sal ons weer die eerste sleutel gebruik. En dit is wat God vir Daniël gesê het wat sal gebeur vanaf die dag dat die volk van Israel deur koning Nebukadneser gevange geneem was tot op die dag wanneer Jesus Christus gekruisig is. Hierdie gebeurtenis sou vir die volgende bykans 2600 jaar bekend staan as die 70 weke van Daniël. En nou kom ons by 'n geweldige, interessante gedeelte van ons studie. Wanneer ons sê dat Jesus gaan verskyn op die wolke, en ons probeer Daniël 9:27 verklaar, die laaste verbondsweek, of die week, of die 7 dae, hoe kom ons by 7 dae uit? Hoe praat die teoloog van 7 dae of 'n week? Van waar kom dit? U sien, dis uiters belangrik dat ons as studente of u as studente die 70 weke van Daniël in detail sal verstaan. Want as jy die 70 weke van Daniël nie verstaan nie, dan weet jy regtig nie hoe is dit dat Jesus vir 'n tyd met Israel gedeel het en 'n tyd met die heidene nie. Wanneer ek na Jesus se bediening kyk, dan sien ek sy bediening op die aarde was 3 jaar gewees. 2 jaar van daardie 3 jaar was aan Israel direk gewees. Dan wanneer hy op sy donkie aangery kom na Jerusalem toe en hulle die palmtak op die grond slaan en die kleer op die grond gooi, skree Hosanna, Hosanna vir hom wat kom in die naam van die Here. Wat gebeur? God laat die donkie wegdraai met Jesus bo-op, weg van Jerusalem. Dan lê Jerusalem op sy linkerkant en hy roep uit, Jerusalem, Jerusalem. Hoeveel keer het ek nie begeer om jou soos 'n hen na kykers toe te maak, maar jy het my nie toegelaat nie. Van daardie oomblik af, draai Jesus se bediening weg, van Israel af weg na die heidene toe. En dan vind ons hom onmiddellik waar hy met die Samaritaanse vrou praat by die put. Hy vir die vrou sê, geef my van jou water. En ek gee jou van my water. Sy sê, maar u het nie 'n skep ding nie. Hoe kan u vir my water gee? Sy sê, maar so, tussen hakkies, hoe is dit dat u wat 'n Jood is, dit met my as 'n Samaritaanse vrou praat? Want sy was 'n bastard nasie gewees. Sy was uit die Samaritaanse vrou, en ek vloek nie as ek sê baster nie, hulle was geteel, of was het voortbestaan, of laat ek sê, woord mooi gebruik, voortbestaan, uit 14 verskillende nasies. En die Jode het net nie met 'n Samaritaanse vrou of man gepraat nie, dit was ongehoord. En hier praat Jesus met die Samaritaan, die uiterste van die heidene. En hy sê, geef my van jou water, en as jy vir my water gee, met ander woorde, wat sê Jesus vra? Nader tot my, dan nader ek tot jou. Jy kom die een tree, dan gee ek vir jou lewende water. Sy sê, hy nie skep dit nie. Hy sê, man, die water wat ek vir jou gee, sal 'n opborrelende fontein word, wat in jou binneste sal opspring, en het sal lewende water voortbring, vir so lang as wat jy lewe. Wat sê Jesus vir haar? Nader tot my, ek nader tot jou. Geef my van jou water, gee my wat jy het. En dis wat Jesus vandag vir die wêreld sê. Gee my wat jy het, dan gee ek jou die ewige lewe. As jy jou alles vir hom gegee het, en ek preek nou nie, ek weet, dit voel amper of ek al preek. As hy dit alles vir jou, as jy alles vir hom gegee het, dan gee hy jou lewe en oorvloed. 'N opborrelende fontein van lewende waters. Dis die een geval. Die ander geval vertel Jesus self, die gelykenis waar hy sê, dan die man het langs die pad gelê, en die priester het verbygekom, het hom net so aangekyk, en sê, ach, shame. En dan kom die ryk man verby op sy koets, en hy kyk hierdie ou so, en hy verwerdig hom nie, maar dan kom die Samaritaan verby, daai wie niemand meer wil praat nie, hulle wie die Jode, want dit is 'n Jood wat daar lê, dit is 'n Jood wat op die grond lê, wat geslaan is, en dat vir dood nagelaat is.
Dan stop die Samaritaan by die Jood en hy vat hom na die herberg toe. En hy betaal die herbergier en hy sê, kyk na die man, maak hom gesond. En as ek terugkom van my reis af, dan betaal ek nog meer as dit nodig is. Wat is dit? Dit is die uitreiking van die oomblik toe Jesus na die Samaritane, na die heidene uitreik. Toe reik hulle uit na Christus toe. En dit is precies wat dit is. 2 jaar van Jesus' 3 jaar van sy bediening was direk gemik gewees op Israel. Man, gaan kyk na Petrus' bediening. Petrus' bediening, as jy sy evangelies gaan lees, en Markus ook, dan sien jy dat 2 jaar van hulle bediening, of 2/3 van hulle bedienings, is precies gemik op die volk van Israel, want hulle saam met Jesus gestap. Die laaste gedeelte, die 1/3 van hulle bedienings, totaal gemik op die heidene. Hoekom sou hulle dit gedoen het? Omdat hulle dit by Jesus gesien het. Dit wat hy gedoen het, het hulle precies dieselfde nagedoen. So, hierdie 70 weke van Daniel is vir ons as bruid van Christus Jesus, vir u studente, uiters belangrik om te weet. Jy gaan 'n klomp getalle gegee word. Die getalle is uiters belangrik. Wanneer ek vir u sê, maak 'n nota, moet jy 'n nota maak. Want dis nodig, ek gaan heel waarskynlik daai vraag in die eksamen vra. Die getal wat ek vir jou gaan vra, want dis my uiters belangrik, dat ons as studente precies sal verstaan dit wat in die 70 weke van Daniel gebeur het. En hoe is dit gekom dat 69 weke, 483 jaar verby gegaan het? Want 70 maal 7 is 490. 70 7 talle, dis nie 70 jaar nie, 70 7 talle. Die profetiese terme, 7 talle, 70 maal 7, 490, dis die totale getal, waarvan 483 jaar verby gegaan het, wat ons gaan hanteer, stikkie vir stikkie, en dit los ons by die laaste jaar, die profetiese jaar, en dit is wanneer die verbond gesluit word, en jy kan maar 'n nota maak, Daniel 9 vers 27, uiters belangrik. Goed, ek wil net lees wat ek vir jy geskryf het, so ek sê geen prediker, teoloog of eskatoloog in hierdie wêreld of vandag of voorheen sou dit waag om oor die boek van Daniel of die boek van Openbaring te probeer verklaar of verduidelik, alvorens hulle nie precies geweet het wat die 70 weke van Daniel volgens die woord van God beteken nie. Hierdie 70 weke van Daniel is die bakpoeier, nou moet jy mooi hoor wat ek sê, wat nodig is om die boek Openbaring in sy geheel te ontsluit en te verklaar. Jy onthou, ek het reg in die begin van die lesings, reg in die begin, by die inleiding het ek gepraat van die bakpoeier, die eskalon, E-S-C-K-L-O-N, E-S-C-L-O-N, eskalon. Jy onthou, wat is die eskalon? Die bakpoeier. As ek nie die bakpoeier het nie, kan ek die beste bestanddele het, beste bestanddele gaan 'n flop wees as daar nie bakpoeier in is nie. En as ek nie die 70 weke van Daniel verstaan nie, kan ek nie die boek van Openbaring verduidelik nie. En dis hoekom mense vir honderde jare uit die boek van Openbaring uit weggebly het. En nie gewaag het om die boek van Openbaring te probeer verklaar nie. Want hulle het gesê, dis in terminologie geskryf wat mense nie kan verklaar nie. 7 kandelaars en 7 engele en 7 sterre wat in sy regterhand hou en die goed wat te veel geword van die mense, die dier met die 7 koppe wat tussen die uit die water uitkom. Alright, jy het nou al klaar slim geraak. Water, mense, volkere, nasies en tale. Openbaring hoofstuk 17 vers 15. Hy sê dit vir ons daarso. So wat sien jy? Hierdie waters, wanneer jy lees van water in die boek van Daniel, die boek Openbaring, mense, volkere, nasies en tale. Ek kan al die kwaliteit bestanddele hê en die mooiste praatjies aan mekaar plak. Maar jy moet mooi hoor wat ek sê. Maar as ek nie die regte bakpoeier het nie, is my hele baksel net een groot gemors. Dis in plain Afrikaans gesê. Wat om? Gooi my die asblik, want die hond sal hom nie eens eet nie. Terwyl ek as eskatoloog praat van myself oor die jare na sekere mense se mooi verduidelikings geluister het, en hoe die wederkomst van Jesus Christus reeds op 'n tye reeds moes plaasgevind het, eers volgens die profeet Harold Camping op 21 Mei 2011, en toe weer volgens Nostradamus 21 December 2012, en elke keer het ek as evangelist teen hulle gespreek, omdat hulle nie die regte bakpoeier
besit het nie. Kom ek net 'n ding sê. My boek is dit Armageddon. As jy hom nie reeds het nie, wil ek vir jou aanmoedig. Kry my boek is dit Armageddon. Daar's 'n geweldige hoeveelheid inligting, 'n dik boek. A4. So van 400 bladsye, 420 bladsye. Met al die inligting in. Van dat Amerika Irak ingeval het die eerste keer. Bel mense, einde van die wêreld. Ek sê dit kan nie gebeur nie. Hoekom nie? Omdat die laaste week van Daniël se profesie, Daniël 9 vers 27, Daniël 12 vers 11 en Daniël 12 vers 12 nog nie tot vervulling gekom het nie. Amerika val Afghanistan in, mense bel, einde van die aarde, pastore preek, einde van die aarde. Ek sê dit kan nie die einde van die aarde wees nie, nie omdat ek baie myself groot hou of slim hou nie. Nee, ek kan Afrikaans lees en God deur sy genade het die skille van my oë afgehaal terwyl ek al 'n jong man gewees het en ek dit goed kon verstaan het. Ek sê dis onmoontlik. Met die draai van die millennium 1999, die einde van die wêreld, die wederkoms van Jesus gaan gebeur wanneer die jaar 2000 aanbreek. Ek sê dit kan nie wees nie. Want God is geen mens dat hy kan of sou kon lieg nie. Sal hy iets sê en dit nie waar maak nie? Titus en 2 Petrus sê so. God is geen mens dat hy kan lieg nie. Hy kan alles doen, alles doen, alles doen. Maar God kan nie lieg nie. Want as die wederkoms plaasgevind het, selfs 9/11, wanneer die Amerika, wanneer die moslems in die Twin Towers invlieg in Amerika, daar was die beste kans vir die aarde van slag van Armageddon om plaas te vind, man. Amerika kon missiele afgeskiet het in Rusland en al die ouens, einde van die aarde. Maar dit het nie gebeur nie. Hoekom nie? Want God is in beheer. Jy sien, die mense dink hulle is in beheer, maar God is in beheer. Want Daniël 9 vers 27 het nog nie tot vervulling gekom nie. En dis die laaste week van die 70 weke van Daniël. Want God is nie 'n God wat kan lieg nie. Hy het vir Daniël 70 sewetalle gegee. 'n Tydperk wat oor jou en jou volk uitgeroep sal word. Hy het nie gesê 69 weke nie. Ag, wat is 1 week? 7 jaar. Maal 7 jaar met 360, 2520 dae. Wat is dit nou? Wat maak dit nou saak? Vir God is dit uiters belangrik. Weet jy hoekom? Sal God dit nie laat plaasvind dit nie. God ons Vader nie. Omdat hy weet daar's van sy kinders wat soveel pyl trek op sy woord, dat hulle bereid is om hulle lewens vir dit af te lê. Ek is bereid om my lewe te gee vir dit wat in die woord van God geskrywe staan. Weet jy hoekom? Want dis my hele bestaansreg. Want dit is wat die woord sê. Anderste moet ons die woord van God vat en ombrand. Dan beteken hy niks nie. Ek praat van die 83, van die 33 Bybel. Ek praat nie van die 83 Bybel nie. Te later as ons oor die Bybel vertalings praat, wanneer ons oor manuskripte en die teologie praat in die manuskripte en die verwerking daarvan. God is 'n waarmaker van sy woord en hy weet daar's van sy kinders wat op sy woord staan. En terwille van die wat paar wat op sy woord wil staan. En dis hoekom u deel van hierdie studiegroep is omdat u wil op die woord van God staan en u tot die volle geopenbaarde kennis van die woord van God kan kom. En dis hoekom ek wil dit in Engels sê, dan gaan jy verstaan wat ek sê. That is why God must honor his word and his promises. En dus hoekom hy nie kon kom nie. Ons lewe in die tyd waar die tegnologie als in plek is. En ons moet ons oë hou op Israel en dit wat besig is om plaas te vind in Palestina. Dit is uiters belangrik. Want as hulle die verbond teken, die laaste vredesverbond, dan kan ons begin tel. 1230 dae. Dit is nie my teologie nie. Dit is nie Dr. Hannes Redelinghuys se teologie nie. Dis Jesus se woord. Is God se woord geopenbaar. Ons gaan meer oor die teken van die verbond sê, 'n bietjie later. Maar ek wil vir hê dat u moet weet dat die bruid van Jesus Christus weet presies wanneer hy gaan kom. Ja, daar's 'n skrif wat sê dat hy kom soos 'n dief in die nag en niemand, ek het mos vir die skrif gelees. Dan in 1 Tessalonsense 5, gaan lees dit daarso self. Hy sê vir hulle wat slaap, kom hy soos 'n dief van die nag. Vir hulle wat dronk is, kom hy soos 'n dief van die nag. Maar vir die bruid ken die uur en die minuut. Ek kan nie vir u sê die Here Jesus gaan die 1 November 2000 en wat ook al kom nie. Nee.
Maar wanneer die verbond gesluit word, en dis waar ouens soos Harold Camping en Nostradamus en 'n klomp ander profete hulle hande verbrand het al, want hulle kom stellings maak wat onbybels was, terwyl hulle nie die woord van God eens reg verstaan het nie. Maar wanneer die verbond gesluit word, en tweede tussen hulle sense 2 vers 1 tot 11 'n werking tree, wanneer hy in die tempel kom sit, wie? Die vors, die paus, en voorgee dat hy God is en namelijk Israels offers brand aan God, dan kan jy terugtel van waar die verbond gesluit was. Van die dag as die verbond sluit, gaan jy dieselfde dag in die tempel sit nie. Dit gaan heel waarskynlik eers 'n week of 'n maand of 3 maande later wees. Dis deel van die proses wat gaan plaasvind. Maar ons sal weet dat die proses, dat die antichrist homself gaan openbaar, is wanneer hy in die tempel gaan sit. Tweede Tessalonsense 1 vers 2. Vers 1 tot en met vers 11, want hy sit in die tempel en voorgee dat hy God is, en offers brand, namelijk Israel. Ons kan het tel, 1230 dae, nie van die dag af dat hy in die tempel gaan sit het nie, nee, van die dag af dat die verbond geteken was. Ek gaan later met u meer in detail oor hierdie week van Daniel, en Daniel 9, ook Daniel 12 vers 11 en Daniel 12 vers 12 gesels, en dan gaan ek vir die grafieke wys wat jy op die skerm gaan sien, op die rekenaar of op die televisie gaan sien, en dan kan jy precies sien, dis in kleur, hoe elke ding gaan uitstaan, en dit is so makkelijk om te verstaan. Eindelijk die goed dat vir soveel jare so moeilik gemaakt was, is so eenvoudig dat 'n kind van 13 dit kan lees en kan verstaan. Wil weer sê, terwyl al hierdie slim mense voorspellings gemaak het dat die wederkoms van Jesus Christus gaan plaasvind, dit het nie gebeur nie, op 'n eenvoudige manier, staan ek op die woord, ek sê, dit kan nie gebeur nie, hoekom? Want God is geen mens dat hy kan of so lieg nie. As ek en u volgens die woord van God, die 70 weke van Daniel, kan verstaan, is ons op pad om precies te weet wat ons nodig het om die boek van openbaring te ontsluit. As ek en u die boek van openbaring kan, die 70 weke van Daniel kan begryp en verstaan, en dis ook wat ek wil hê, jy moet my tyd gun, asseblief. Ek wil nie deur dit jaag nie, want dit is my uiters belangrik, omdat hierdie deel van die bakpoeier is, deel van die eskalon is, moet u my die tyd gun. Ek gaan dieselfde ding heel waarskynlik 2-3 keer oor sê, en ek gaan dit nou maar in 'n Afrikaanse manier sê, laat jy verstaan wat ek sê. Dis nie omdat ek dink jy is stupid nie. Dis nie wat dit is nie. Ek wil net dood seker maak, jy verstaan precies wat ek besig is om vir jy te sê. En daarom moet jy my verdra, en jy gaan dit achterkom, dat ek het maar 'n manier om partij keer 1 ding 2 of 3 keer oor te sê. Maar dis omdat dit uiters belangrik is. Uiters belangrik. Tyd is besig om ons te vang. Ek wil nie nou graag met Daniel se 70 talle van die Messias begin nie, op hierdie oomblik nie, want dan gaan ek net die skrifgedeelte lees, en dan is die tyd uit die saak. Ek dink ons het 'n minuut oor omtrent, wat ons nog tyd het om te praat, en ek wil dit nie nou begin lees, en so in die volgende hoofstuk, of in die volgende week se werk, gaan ek met die gesels oor, ach, ek wil vir u vra wanneer u bid, kom ons bid ook vir die Bybelskool, ek dank die Here, vir al die studente wat besig is om by te kom, ek wil amper sê, daar word dagliks bygevoeg, dis nie regtig dagliks nie, maar op hierdie stadium voel het al soos dagliks mense, weekliks is daar mense wat aansluit by die Bybelskool, en ek weet dat God is in beheer, en ek gee aan hom al die eer, en wanneer hy bid vir die Bybelskool, daar is ander studente soos hy, bid en sê, Here, maak hulle verstand oop, gebruik hulle tot eer van die Koninkryk, ek wil net 'n gebed doen hier, so Vader, ek dank jy vir die wonderlike voorreg wat ons kan hê om elke week so om die woord te kom sit. Ek wil bid dat jy elke van die studente sal seën en sal gebruik tot eer van die Koninkryk. Ek wil bid die woord wat uitkom, dat sal wees woorde van lewe en lewe in oorvloed, so dat die Koninkryk hierdeur uitgebou kan word. En het gaan oor die siele. Ek wil vra, berei elkeen toe, geef hulle 'n begeerte om nader aan u te kom, en ook in die lesing, soos wat ons in hierdie lesings sit en na alles luister en notas maak, dat u meer en meer u goddelike doel in elke een van hierdie studente se lewens sal laat geskied. Word u in alles verheerlik. Ek wil bid dat u my sal salf met wysheid en insig in woord, Vader, sodat wanneer ek hierdie studente leer, dat sal wees, dit is soos wat die Here gesê het.
Dit is U wat spreek deur die Gees, Here. Spreek tot ons. Geef vir ons 'n gees van onderworpenheid, sodat ons onsself onderworp maak aan U grootheid. Ons dank U vir die genade, ons dank U vir die heerlikheid, ons dank U vir die blydskap, ons dank U vir elke een seën vir hulle. Ek wil ook kom en ek wil spesiaal bid vir David en die Reisha van Patmos, wat vir ons die ateliers tot beskikking stel elke week. En die kamera man, kamera werk en vir Jackie wat die redigering doen en vir almal. Ek wil bid Vader dat U hulle bediening ook seën. As dit nie vir hulle is wat die ateljee werk vir ons doen en die opnames so goed nie, kan hierdie bediening nie floreer so in die manier waarin dit floreer dat siele tot die koninkryk gewend word nie. Ons is besig met U koninkrykswerk en ek wil bid seën vir David en die reis aan hulle huisgesin en elke een wat betrokke is by Patmos, ook die ander predikers wat opneem by die ateljees, seën hulle ook elke bediening. Die woord sê dat ons in verskillende posisies gestel in U koninkryk. Word verheerlik in elke opsig, terwyl daar in ons hart 'n wederkomsverwagting is. En ek dank U daarvoor. Word verheerlik en ons eer U daarvoor in Jesus se mooi naam. Amen. Ek weet ons is 'n paar minute, 'n paar sekondes oor ons tyd. Dit maak nie saak nie. Ons het tyd. Daar's plek op die DVD. Die Here seën vir U. Baie dankie. Ons gesels later weer. Wil ons weer ontmoet in Jesus naam. Die Here seën vir U. Amen.